Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend en baie dankie dat ek met julle 'n woord kan deel vandag. Ek wil vandag vir elkeen van julle bemoedig, vir jy wat voel dis te laat, voel dat ek het nie meer hoop nie, voel laat ek maar net opgee en klaar kry. Ek wil hê dat jy moet vandag weet, opgee is nie 'n opsie nie. Daar is nog tyd. Dit is nie te laat nie, kind van God. Daar's altyd nog hoop. Solank jy nog asemhaal, is daar nog hoop. Jy wat hier 'n moeilike tyd gaan met finansies, met 'n verhouding, met familie, vriende, by die werk, waar ook al. Weet net, elke seisoen moet draai. Elke situasie het 'n omkeertyd en elke omstandighede waardeur ons gaan, moet iewers verander. So ek wil vandag vir jou sê, gaan lees in die evangelies, Matteus, Markus en Lukas, hoe Jesus wonderwerke verrig het. En ek kan nou vir julle sê, dat daai mense het ook gedink, weet jy wat, dit is te laat, niks kan my gesond maak nie. Die vrou wat aan Jesus se kleed geraak het, ek is seker sy het ook op 'n koel gedink, weet jy, dis te laat, maar toe het sy gesê, kom ek probeer nog net hierdie een keer, al kan ek net aan sy kleed raak, en sy is genees. Die man by die bad van Bethesda, hoeveel jaar het hy nie daar gelê nie? En Jesus het hom aangeraak in een oomblik. So kind van God, as Jesus dit vir hierdie mense kon doen, kan hy dit vir jou ook doen. Ek wil jou bemoedig, moenie opgee nie, moenie nou ingee nie. Jy is 'n oorwinnaar, jy kan dit maak. Jesus gaan vir jou 'n deurbraak bring. Jesus gaan jou omstandighede verander. Dis nog nie te laat nie. Kom ek bid vir ons. Here, ek bid vir my boetie en sissa, wat op die oomblik deur 'n moeilike tyd gaan, Here, waar hulle voel, hulle moet maar liewer net opgee. Vader, bid ek, dat hulle 'n vars nuwe aanraking sal kry vandag, dat hulle sal weet, opgee is nie 'n opsie nie. Liewe Here, dat hulle sal weet, Vader, U het soveel wonderwerke verrig en U het nie gestop nie. Ons beleef dit nog elke dag. Mag dit ook 'n realiteit in hierdie mense se lewens wees, Vader. Ek bid vir 'n omkeer in hulle situasies, in hulle seisoene, in hulle omstandighede. Asseblief, Here, ek bid vir 'n deurbraak in Jesus Christus naam. Amen en amen.